Gielie Geitjie. In 'n rustige dorpie met die naam Groenvallei het 'n klein geitjie met die naam Gielie gewoon. Gielie was bekend vir sy helder groen vel en sy vinnige bewegings. Hy het daarvan gehou om tussen die blare en takke van die bome te speel. Een sonnige dag, terwyl Gielie besig was om 'n groot, sappige vlieg te jaag, het hy nie die gevaar gesien wat op hom wag nie. 'n Groot voël het skielik uit die lug geduik en Gielie het vinnig weggehardloop. In sy haas het hy sy stert verloor. Gielie was baie hartseer oor sy verlore stert. Hy het gedink dat hy nooit weer so vinnig of so mooi sou wees nie. Hy het onder 'n groot blaar gaan wegkruip en gehuil. Terwyl hy daar gesit het, het 'n wyse ou skilpad met die naam Oupa Skilpad verbygekom. Oupa Skilpad het gesien dat Gielie hartseer is en het hom gevra wat verkeerd is. Gielie het sy storie vertel en Oupa Skilpad het geduldig geluister. Moenie bekommerd wees nie, Gielie, het Oupa Skilpad gesê. Geitjies se sterte groei weer aan. Maar meer belangrik, jy het iets baie waardevols geleer vandag. Wat het ek geleer? Het Gielie gevra, nog steeds hartseer. Jy het geleer dat dit belangrik is om altyd op jou omgewing te let en versigtig te wees, het Oupa Skilpad verduidelik. En jy het ook geleer dat jy sterk en vinnig is, selfs sonder jou stert. Gielie het begin glimlag. Hy het besef dat Oupa Skilpad reg was. Hy het 'n waardevolle les geleer en hy het geweet dat sy stert weer sou aangroei. Van daardie dag af het Gielie altyd versigtig gespeel en hy het nooit weer sy stert verloor nie. En so het Gielie die geitjie geleer dat selfs wanneer dinge soms verkeerd loop, daar altyd 'n les is om te leer en dat ons sterker is as wat ons dink.